Als hy boys, as jy ooit gewonder het, wie sit achter hierdie fantastische brand, wat al geleid tot soveel PB's, soveel lekker van naweke, familie naweke, great species sessions, ons het hierdie ou. Dries Pessanna is beter bekend as Kabous, self een 4 jaar springbok, wat min mense weet. So, as het nie vir jou is nie, het ons hierdie producte nie. Driesa, lekker tye. Welkom. Ook die ander ding wat hier gebeur het, is hulle het hande geskit met Iron River, wat Mitchell, Penn, Auerbach, Garcia, daar is soveel brands, ek weet nie eers allemaal nie, Grace, nee, kyk maar net die Trilene, Max, hier is soveel. So, binnenkort gaan julle meer van die producte kan, in die hande kan kry, teen baie beter prijse, die winkels gaan gestok wees, dit is net fantastisch. En hier is een lekker social naweek, Iron River het hierdie ding vir ons gereel, saam met Fish, en ons hoop om vir julle great vis te wees. Ons kan niks beloof nie, maar met sulke producte is ek seker af van ons geval ek ken. Sonder twyfel. Lekker tye. Dank julle. As julle, hier is ons eerste ene keer nou net gegaan, het seker so 15 minuten gelei. Ek het 2 pitte hier opgehaad en ek het hom pian aan die ander kant gegooi. En hy het my nou getrek asof het een mooie netjie is. So kom ons kyk of ons een van die mooie visse kan vang. Hou my net van dat die inval. Jebo. As jy, daar is ons eerste ene keer wat ons nou gevang het. Seker so 15 minuten in die game in. As jy die eerste ene is, wil ek jy weet waar die wat ons vanavond gaan vang nie. Kom ons kyk wat ons kan vang, kom ons sit hier eenetjie terug, en gooi ons hom weer. As hy voilà, eerste dag hier so. Oh, waar gaan die ander stok ook? Right, ons is hier so by Riverview Lodge. Vang hier die rivier by Whitey Landman. Ons vang karp. Die vis is daar maar half aan die oorkant. Hulle is starig, maar hier kom baie mooi vis uit. En ek denk hier so is ook een karp aan die lijn. Hy boks lekker in die rivier. Sê ja, kom ons kry hem uit dan. Kyk ons wat is dit. Right. Well done. Wille Wally. Kom maar 2 kop so boem boem. Heel dag sit hier en vang hier net. Hier kom die dames hier aan. As hy, ons is hier met Jaapgoe vir Wally hier so om nog een vis te vang. Een bykie bezig begin te raak hier by hom. Dit is een vis wat nou al rikkie aan is, wat ons nie gedraai kry daarvoor. Nou, julle wees hy. So, hy wil daar na die oorkant toe gaan, na die bome toe. Ek het hier by Wally gestaan toe hy hom gelaai het en hy het ook vieze perre by opgesit in Legend. Met een wit fluit, ek is nie 100% seker wat een fluit hy opgesit het nie. Maar het lyk vir my asof dit is wat die vis wil vang op die stadium. As hy Wally, dankie, voorreg gewees om met jou stok hierdie mooie vis te kan vang. Kyk net sy verskriklike rivierlippe wat hy het. Soos ek seker daarby gestaan toe Wally die perre by Legend gegooid en het was een garlic fluit wat hy opgehaad het op al twee die stokke en hulle het die 2 visse letterlik 5 minuut uit mekaar het gevat, so baie dankie, is een voorreg, is plezier. As hy, hier so is ons 2 enkie wat ons nou gevang het. Het nog vinniger gebuit as die ander ene. Die viesprodukte kom definitief nou deur. Hier so is nog een groter enkie. Kom ons kyk, daar as ek die 3 ene gooi, vang ons nog een billiekie. As hy, gaan we goed terugsit en dan vang ons nog ene. Dat is hy, Jakob. Hoe vinnig was dit hier nie? Yes, ja Jan, ek sal vir jou sê, jy het my die emmerkie vir oogend gegee. En ek het hom opgemaak en het ingekaas, het was nie eens 1/2 uur nie, kyk net hierdie prachtige mooie kingkaap wat ons hier gevang het, regtige beautiful vis, so Jan, product werk, product uitstekend, awesome, as jy wil professioneel gaan, traai hierdie product, hy gaan vir jou werk. Yes, julle, ek sal vir julle sê, dit is nou chaos, nee, ons vang hierdie vis 1 vir 1 achter mekaar, ek het hier so op, een bykie tag, een bykie legend, maar dit lyk nou een mooi vis, en ons vang vis vir vis achter mekaar. So
So dit is uitstekend. Die producte sal julle so gauw as moontlik op die rakke kry. En dan sal julle nog meer vertel dat so ver as wat ons gaan. Maar hierdie vis is een mooi vis. Hy swem een rivier af. En dit maar rechts. So julle kan sien daar. Lekker, hy bok so lekker. Die riviervis is baie sterk. Het is altijd lekker om in die rivier te vang. En hier is mooi vis. En maak nie saak wat sy size is in hulle box vir altyd. So dit is baie lekker. So, well done. Sorry. Yes, ouwens, soos ek julle sê, is chaos hier, so check net die mooie visse wat ons hier vang. Ons vang hulle een vir een, ek het hierdie een baie vinnig gevang. Ek het bietjie lang gewag vir my eerste byt, want ek het hierdie een oorgegooi op die regte plek. Jy moet in die ander kant van die rivier gooi, en as jy om daar neersit, wag jy 1 minuut vir hierdie size vis. Prachtige vis. Asai, ons is hier by een van die juniors van die naweek. Putta, asjeblief, kyk bietjie daar binnen. Ik kom veel op maak. Wauw, dat is super goed. Dankie aan voor al die tips. Ik ga verseker het nou gaan gebruik. Ik denk ik ga het proberen. Ik ga een beetje eindelijke vis van. Was hy? Baie dankie. Was hy Kian. Ons was nou net bij Rode Koppies. En hier staan ons even skierig op die banken van die Valrivier. Check het ek vir jou fish bucket. Baie dankie oom. Kijk bietjie daar binnen. Kan ik voor jou helpen? Hoe nou? Nee, zo. Nee, zo. Of wat? Hey. Ja, yes, zo, nu goed lijkt nice. Baie goed om van te proberen. Dat ik al eens hoor, nu probeer. Yes, jelle. Zo, so, half uur geleden. Via Pai, Parabai. Legend met de vampire fluit van Fish. Mooi visie. Kom eens kijken of ons meer kan. Jan, ja, jy het volgens my daar emmer gegee en ek moet jou sê, daai parabai van julle is baie, baie, baie goed. Ek het die parabai opgesit vanoggend weer saam met die legend en ek het bietjie 'n nuwe plan gemaak met die stroom wat ons bietjie rondgeskuif het, het ek 'n bottomstop gevat met 'n swaarder sinker om te kyk of hy nie beter gaan stil en het lyk of het gewerk het en die stok het letterlik so 15 minute gelê en er zit een vis hier zo aan wat mij nou bietjie garra, wat mij nou bietjie besig hou hier zo. Waarom ander ek sien het 'n stel Odyssey's daar wat al 'n bietjie gewerk het. Hulle het al 'n paar karp SA's gehengel hierdie Odyssey's, maar ek sal hierdie stokke kan jy maar saam met my in die kus sit eendag. Ek is verskriklik lief vir die stokke, dis so 'n lekker sagte stok om 'n vis mee te speel. As hy, die visprodukte wat soms al vroeg oggend vir ons resultate gee, die ene gevang met parabai en met legend, en een vampire float, het is al aan die achterkant gegooi, teen die bosse aan die oorkant, en sommer vinnig aksie gehad op die visprodukte. Cheers! Hoe gaan het? Very excited moment with fish. Product moedersmelk. I'm shaking. I'm so happy. It was really absolutely lovely getting this baby out of the water. So there we go.
Thank you. Is die baie groot nie? Hy is groot. Nee, is die baie groot nie. Kom, Elisie. Concentreer dan. Blij, kom, ja, wat kan hier. Sy het probably al op die gevang. Yes! Lekker tye, sy van pap gooi, daar is Pieter, sy moet achter die skaal staan, soos ons ken al die reels. En kom ons kyk of ek het hom nou nie gezeer op die sling nie, so wat ons sal doen is, ons weeg hom, nou haal ons die vis uit, dan weeg ons die sling, maar anders is die sling van die white af, jy happy. Ja. Ok, jy gaan nat word, definitief. So met die sling staan ons op 6.375, ok. Happy days, kom ons haal die vis uit. Môre almal, ek is Leanne, ek is hier op by Riverview Lodge, saam met die visgroep, en ek het my pipi sopas gebreek met 200 gram. Ek het honey gebruik en duivels drek, en dit was nie 'n maklike ervaring nie, maar hier so is hy, baie beautiful, baie mooi, en ek het nou baie mooier visse ook gesien, en ons gaan hulle vang. Dankie! Hey, well done, geluk met die pipi! Dankie! Lekker double up, Rinkie is daar aan. Ek kan nie vir julle vertel dat hierdie voel vir my, ek sê soos tempo hengel, maar ons spesie hengel. Ons drop die lijne, kom terug, sê die backlet aan, gaan hy. Daar is een baie mooier karp. 9.1. Nou ja, lady luck, ek en Kabous drop die stok en daar gaat ons ander stok en Rinkie staan altyd baie naby aan die stokkie. Baie naby. Well done. Dit is alweer, al twee visse is een tiger nut wat ek gekook het en so'n bykie gelee het in die moedersmelk. En ek sal vir jou sê, ek dink hier is vis nummer 15 of 16. Nee, ons rook vir hulle. Ons een wenner. Ons hoop ons wees vir hulle nog. Waar is hy? Hoe lyk jy so lang? Huh? En al vis is langer en groter. Happy days. Ok, hulle. Ok, hier is nog een vis op die moedersmelk. Tot nou net een stok links gegaan, toe gaan die ene. Daar is nie stokke uit die water uit nie. Hulle is besig om een daar in te sit. Die moedersmelk, as dit 5 minute nou is, dan is dit lang. Dit is rechtig, dit is chaos. Nog een vis op moedersmelk, nie die grootste ene, maar dit is die hoeveelste ene. Dit hou net nie op nie. Al die stokke is uit die water uit. As een stok met moedersmelk ingaan, 5 minute, dan is daar vis aan. Dit is rechtige product om in jou kast te hee. Ek het een lekker chakalakke dipje op hierheen gebruik, saam met een vampire floutie. Dit is baie lekker, ek like hierdie dip wat losgegeet om te toets. Ja, ek moet sê, baie dankie julle allemaal vir hierdie. Was hy, hier is nog een mooi Riverview karpie. Gevang of geflous, althans met vis, sy chakalakke. En ja, goed vang vis. Hier is ons nou een double up gevang. Ons probeer vis in nieuwe moedersmelk. Ons het hier een keer gevang, oom het hom op die papgooi gevang. Hier een is op die speesie gevang. Hulle het sommer saam gebyt. En kyk hier daar in sy mooi mond. Kyk daar, daar is een absolute monster. Ons gaan hulle gegooi terugsit. En kyk ons of ons nog een groter een keer kan vang. Gaan sy julle. Hallo julle. Ek wil net sê, ons het een amazing dag vandag. Ons was so bezig, ons het vis gevang. Kyk, as jy jou lijn drop, dan vat het 5 minute dan. Ons was aan, ons was bezig, dit was lekker, dit was amazing geweest. Maar die beste van alles is, mense, julle moet weet, Leanne, my neighbor, wel, ons deel, chalet, het haar PB 2 keer vandag gebreek, en dit was amazing, en sy die bak het gevat, dit was koud in die ochend, die wind het gewaai, maar die girl het het gevat, soos een man of soos een girl. Definitief, ja, nee, dit was fantastisch. Ek hou nie van sikkel nie. En ek moet sê, die visproduk maak dat ek baie lekker kan vis vang. En ja, ons het goeie vis gevang. En ja, ek het nie gedink aan my baby breek nie. Twee keer? Hazai, broem! Was fantastisch. Maar ons is nog nie klaar nie. Ons is nog besig. Ek het Legend gebruik en Jening. En ja, die vis hou nogal daarvan. En hulle lyk prachtig.
Hulle is beautiful. Beautiful. Love you, maar ons wil net laas en sê dankie aan Fish. Fish, ja, bye bye, dat julle alles georganiseer het. Dit is amazing, is een van die beste naweke. Let's do it again. Boom. Dankie.